Hierdie week se episode van Petronel Gesels kuier ek met Petronel Stapvoort, Mosselbaai se eie spice lady. Ek ken haar al vir baie jare vandat ons die Haltekoef in die Suidkaap destyds begin het. Ek het saam met haar jazz kompetisies al beoordeel. Sy's 'n baie veelsidige, interessante vrou, baie goed opgeleide chef wat onlangs 'n gesondheidsverandering ondergaan het en toe hierdie dieetverandering ondergaan het en dit het ook gemaak dat die manier hoe sy kos maak verander het. Skakel in Vrydag om 12 wanneer ons oor keto intermittent fasting en wonderlike opsies gesels om jou lewe en volle te verbeter. Tot dan, liefde. Elke blom word vrug tot selfs die traagste. En die eerste blare val